Hey julle, ek staan hier by die pragtige Paul Kloewer in naby Elgin en gaan vanaand hier so sing en ek is baie opgewonde daaroor. En ek het net gedink ek wil 'n oomblik neem en vir julle sê wat 'n interessante en ongelooflike oggend ek gehad het en 'n bietjie van 'n getuienis gee. Ek het vanoggend na die lughawe gegaan met 'n groot boks CD's wat ek bygekry het van 'n stok van my nuwe album en my vorige albums, en die van julle wat gereeld Kulula vlieg, weet dat hulle laat nie heel ekstra sakke of tasse of bokse toe nie sonder om jou te charge nie. En ek het die ding oopgemaak om CD's uit te haal gisteraand en ek het nie 'n manier gehad om dit vir iets toe te plak nie. Plus ek het in 'n self-catering plek gebly in Harties en daar was geen ontbyt nie. So toe ek by die lughawe kom, toe ek honger. Ek het 'n boks wat toegemaak moet word en ek het 'n boks wat ingecheck moet word wat ekstra bagasie is. Toe ek instap by die deur, toe groet die man wat in charge is van die wrapping van bagasie, kom na my toe met 'n groot smile en sê hy wil graag 'n foto saam met my hê. En toe sê ek sure. En toe neem hy 'n foto en hy sê, "Hoorie, kan ek jou gitaar vir jou verniet wrap?" Ek sê toe, "Dis nie nodig, ek dra hom saam met my, maar ek het hierdie boks wat ek sal graag wil wrap en toemaak." En hy sê toe met graagte, hy maak my boks vir my toe. Toe kom ek by die check-in van Kulula en hulle sê vir my, hoeveel goeders het ek, en ek sê, wel, ek het die twee ekstra goed wat ek gewoonlik bysit en dan nou 'n derde ding. En die ou het so gecheck en hy het met sy bestuurder gepraat en die volgende oomblik toe sê hulle net, "Is okay, moenie worry nie, ons sit hom vir jou deur." Ek stap deur, kom by die Wiesenhof koffieplek daar by Lanseria en Kevin Leo is daar saam, want hy en 'n klomp ander mense het ook afgekom Kaap toe vir die Pioneer Rally. Ons raak aan die gesels en hy bestel vir hom koffie en ontbyt en ek bestel iets, en toe ek my oë uitvee, het hy betaal en my gebless met ontbyt. So ek was net oorweldig geweest met die goedheid van die God en sy voorsiening, van die klein tot die groot goed, en dat hy sonder dat ek eers noodwendig iets gesê het, my hartsbegeerte geken het. En ek hoop dus tot bemoediging vir julle. Lekker aand en baie seën.